Goeiedag almal en baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Jy weet, almal van ons word een of ander tyd gekonfronteer met struikelblokke in ons lewens. Trouwens, Jesus sê in Lukas 17 vers 1 die volgende: dit is onvermydelik dat struikelblokke nie oor jou pad sal kom nie. Nou hierdie woord onvermydelik dat struikelblokke, is die Griekse woord anendektos, wat dui op iets wat onmoontlik is, iets wat eintlik ontoelaatbaar is. Maar in hierdie konteks, onvermydelik anendektos, is iets wat ondenkbaar is. Nou letterlik vertaal kan hierdie gedeelte, dit is onvermydelik dat struikelblokke nie oor jou pad sal kom nie, soos vol vertaal kan word. Dit is eenvoudig ondenkbaar dat iemand sou droom of begeer om deur hierdie lewe te gaan sonder iets of iemand wat jou laat struikel. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die woord struikel of struikelblokke waarna die Here hier verwys. Die woord kom van die Griekse woord skandalon, waarvan die woord skandaal of skande kom. Die woord skandalon was oorspronkelik gebruik om te verwys na die klein stukkie hout wat gebruik was om die valdeur van 'n lokval vir diere oop te hou. 'n Stukkie aas is dan binne in die lokval geplaas om die dier binne in te lok. En as die dier teen die skandalon, die klein stukkie hout, stamp, het die valdeur toegeklap en die dier vasgekeer. Dit kon dan nie ontsnap nie. Jy weet, die Here waarsku ons in hierdie vers dat dinge kan in jou lewe gebeur wat die potensiaal het om jou te laat struikel. Satan kan iets of iemand soos aas gebruik wat jou sal vastrek in 'n lokval om jou skade te berokken. En wanneer ons in 'n oomblik van swakheid struikel, slaan die lokval toe. En is jy dan soos 'n dier wat in 'n hok vasgevang is in 'n ellendige situasie wat selfs emosioneel 'n nadelige en 'n negatiewe uitwerking op jou lewe kan hê? Hierdie vers kan nou direk soos volg vertaal word: dit is eenvoudig ondenkbaar dat jy jouself kan toelaat om te droom dat jy hierdie lewe kan leef sonder 'n geleentheid om deur Satan verlok of gelok te word in 'n situasie wat jou laat struikel. Hier is eintlik 'n waarskuwing van die Here aan elkeen van ons om versigtig te wees vir die aas wat Satan in jou lewe gebruik om jou in 'n lokval vas te vang. En die aas wat Satan gewoonlik gebruik is dit waarna jy kyk en dit waarna jy luister. Want die dinge waarna jy kyk en die dinge waarna jy luister is die dinge wat jou denke, jou optrede, jou aksies en jou reaksies bepaal. Maar kom ons kyk so 'n bietjie vanuit 'n ander hoek na hierdie vers. Die vraag: was jou lewe, jou aksies of jou reaksies, jou woorde of jou optrede dalk al 'n struikelblok, 'n skandalon in iemand anders se lewe gewees? Die Here waarsku ons: groot ellende wag egter op hulle wie die oorsaak van skandalon is. Here, help ons om nooit 'n skandalon vir iemand anders te wees nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.